Van Ragas, ons keier vandaag bij Help Mekaar, maar vandaag gaan ik eerst met Bartie langs my gesels oor 'n bietjie nuus in wereld rugby, Suid-Afrikaanse rugby en vooral skole rugby. En die van julle wat wonder waar Adrian is, hy het gevra vir 'n verhoging, toe sê ek vir hom ons betaal hom nog nie, toe wip hy sy agterend en toe daag hy nou nie op nie. Bart, die nuus die afgelope week wat Suid-Afrikaanse rugby getref, is eerstens die Bulle se nuwe aanstelling as direkteur van rugby, wat wil hulle vir Jake noem? Ja, ek sien daar is so 'n bietjie verwarring oor die situasie. Ek sien die media berigte sê dat dat dit slegs 'n voorloper gesprek is om te hoor of hy wel beskikbaar is. Dit klink vir my asof daar van die kernpersoneel self nie eens bewus was van die gesprek met Jake nie, so ek dink nie dis al in 'n finale stadium nie, ek dink dis bloot gesprekke om te sien uit die aard van die saak, dink ek soek die Bulle iemand om daai rol te vervul. En hy sal goed doen by die Bulle het so iemand soos hy nodig? Ja, die Bulle het reeds hulle hand gewys met die vorige aanstelling, dat hulle belangstel om so 'n persoon in die systeem te gebruik. En ja, uit die aard van die saak, Jake se credentials is baie goed. En hy sal uit die aard van die saak 'n groot bydrae kan lewer in daai stelsel, is almal inkoopbaar by. Die volgende ding is die kansellering van die World School Festival as gevolg van die coronavirus. Maar affies gaan aan met die feesvieringe oor daai week. Dink jy regtig die coronavirus sou so groot invloed gehad het? Kool, ja, daar is 'n paar vraagtekens wat ek persoonlik ook het, en ek dink daar is baie mense daar buite wat vraagtekens het oor die tydsberekening. Ons hoop regtig dat dit wel die feite agter die storie is. Daar is maar 'n bietjie gerugte oor finansiële en borgskap probleme. En ons hoop nie dat dit die geval is nie, en dat die skole amper half in die duister gelaat is as gevolg van dalk miskien minder goeie beplanning nie. As dit wel die coronavirus is, dan moet ons dit seker aanvaar. Maar van wat ek kan aflei, is die skole, die buitelandse skole, almal nog gretig gewees om te kom. Ja, ons kan dit nou noem, dat al die skole, Suid-Afrikaanse skole wat na Afies toegenooi is, kom wel. En dan is daar blykbaar so 3 of 4 verrassings wat op ons wag. So kom Afies toe, die eerste wedstrijd gaan woensdag wees, om te keer dat dit nie inmeng met Noord-Suid nie, opwindende tye daar. Maar ek dink die grootste nuus was die groot kinders wat in die laerskole rugby gespeel het daar in KwaZulu-Natal. Ja, dis baie teleurstellend, Karl. Die grootste teleurstelling daarin is, daar kan sulke goed gebeur. Ons weet, dit het al in die verlede gebeur, dat ouers en kinders oneerlik was oor ouderdomme, oor hulle persoonlike inligting. Die groot teleurstelling echter is, dis nie die eerste keer wat het uit daai omgewing uitgebeur nie. En 'n mens sou nogal dink dat die skoolbestuure baie, baie sterk ingestel sou gewees het daarop om het te verhoed. Groot pluspunt vir hulle is die feit dat hulle die ekstra tree gegee het en om so ver te gaan om beendigtheidstoetse en die type van goed te doen, om doodseker te maak dat die situasie uitgesorteer word.
En ons hoop rechtig dat, dat hierdie probleem nou ondervang sal word. En ons hoop rechtig, dis nie dalk net die, die boopunt van hierdie ijsberg, wat die mens dalk sien, en dat dit op ander plek in die land ook die geval is. Maar dit was net vir my baie interessant. Dit is nou twee van die vier seuns, het nou Kruiwenweek gespeel onder 13 laas jaar en dit, maar die story het eers uitgekom, hierdie kinders moes DHS toe kom. So die story van overage het nou eers uitgekom na hulle besluit en hulle gaan Glenwood toe. So die vraag by my bly, as hulle DHS toe gegaan het, sou dit ooit uitgekom het? Ja, dus as ek sê, daar is ongelukkig, daar is 'n klompie vraagtekens oor die skoolisme situasie wat huidiglik bestaan in KwaZulu-Natal, waar die skole moeilik is vir mekaar oor spelers. Ons gaan nie spelers se name noem nie, maar ek meen, ons praat nou al van 'n goeie 10 jaar terug wat hierdie situasie die eerste keer sy kop uitgesteek het. 2012, ja. En ek dink daar is nog maar wrywing en gevoelens tussen die skole oor hierdie insidente in die verlede. En ons hoop regtig nie dat dit goed is wat nou eintlik uit die geskiedenis uit teruggebring word om amper half 'n terugkry aksie is nie. En ons hoop dat die ding hanteer word en agter die blad gekry word. Mense sal graag wil sien dat al die skole te mekaar kompeteer, vooral in hulle eie omgewing. Maar ek hoor die Super Rugby Unie was baie opgewonde oor die geval gewees, want nou hoef hulle nie oudspelers teruggebring, as hierdie seuns in matriek is, en hulle maak klaar is, hulle klaar oud genoeg om te kwalificeer vir ons pensionarisse wat in die spanne moet wees. Die Super Rugby hierdie naweek, nie veel verrassings opgelever nie, Sharks was great gewees, weer eens. Ja, die Sharks naweek na naweek, ek het voorheen al gesê, my riem onder die hart is soos die Engelsman sê, consistency, en dis wat die Sharks doen op hierdie stadium. Ek het bietjie gaan kyk na die Super Rugby statistieke, en wat vir my interessant is, ek sien 'n duidelike tendens uit die Sharks se rugby op hierdie stadium, wat ons gehad het in die vorige 4-5 jaar, die goeie jare by die Lions, wat baie dieselfde statistiese uitslaat toon. Die Sharks is nie groot op offload rugby nie. Vaste fasette, sterk in hulle vaste fasette, behalwe natuurlik hulle lynstaande wat op die stadium, ek dink, as hulle lynstaande opknap, eerder soos as hulle nie hulle lynstaande opknap nie, kan dit in die uitspeelwedstryde teen hulle begin tel. Dis een facet wat so bietjie kommerwekkend is, maar verder gainline success is 'n baie hoë persentasie en hulle rondaf. Kom oor die voordeellyn, hulle losspel is hoë persentasie sukses, en dan soos ek sê, in die scrums is hulle een van die top 5 spanne. En die Bulle, ek weet jy was daar. Ja, dis 'n geval van ongelooflike twee kontrasterende helftes. Die eerste helfte was van die swakste rugby wat ek hierdie jaar nog gesien het, en ek het gedink ek het die swakste gesien met die Reds Waratahs wedstryd vroeër in die jaar. Daai eerste helfte was absoluut 'n swak rugby, en nou goed, kom ons skryf dit maar toe in die treie wat dalk gebots het of wat ook al, miskien is daar 'n verskoning. Maar ek moet sê, die bulspan wat uitgekom het, ek weet nie wie wat gesê het in die kleedkamer nie, maar daai bulspan wat uitgekom het na rustyd was totaal 'n ander span. Met daai rugby moet ek sê, en daar was oplewings daarvan in die wedstryd teen die Blues, 'n week of twee terug, wat hulle ook moes gewen het, as hulle net goed afgerond het. Daai tweede helfte was 'n ongelooflike goeie tweede helfte in alle fasette. Hulle het die bal gehou, kontinuïteit was skitterend, regte balle wyd gespeel, goeie besluite geneem in die middelveld, en selfs voordat Mani Lubbok van die veld af is, het hy een of twee drie aangevoer wat ons al lankal verwag van hom, die skopwerk skeel dalk nog so klein bietjie, maar ek dink hy is besig om te groei as speler. En die Lions het die eerste keer in 7 jaar verloor Saterdagoggend teen Ja, baie teleurstellend. Met tye en weer eens, soos ek sê,
Jy verwacht nie van een span, daar is minspanne in Super Rugby, miskien die Crusaders wat jy naai asem kan noem, wat constant 80-90% spelkwaliteit handhaaf deur die seisoen, wedstrijd vir wedstrijd. Heel waarschijnlijk kan een mens dit aan diepte toeskryf, jou ons wat van die bank afkom, en diezelfde spelkwaliteit kan lever. Maar die grote leerstelling is die totale wisselvalligheid van ongelooflike goeie stukkie spel in diezelfde wedstrijd na die teleerstellende situasie waar hulle eerste twee, drieën en die strafskop wat hulle afgestaan het, was balle wat hulle omgekeer het, eie balbesit wat hulle gehad het op die aanval wat omgekeerde besit was en wat 17 punte geword het vir die Rebels. En dis die teleerstelling. Ek kyk na facette, die Lewis was vir 3-4 seisoene in 'n ry die top span in Super Rugby wat die skrams betref. Hulle is letterlik laaste op die lys in terme van skram sukses op hierdie stadium, wat 'n reuse teleerstelling is. Lynstaane, die ander vaste facet wat hulle in die onderste helfte lê, en ongelukkig is dit 'n baie belangrike onderdeel van die Lewis se spelkontinuïteit, omdat hulle nie 'n offload span is nie. Die enkele pluspunte op hierdie stadium is die feit dat hulle goed vaar in die baldra persentasie. Maar dit skep terselfdertyd by my 'n baie groot vraag, en wat vir mense sê dat die finishing, soos die Engelsman sê, 'n groot probleem is. Hulle lê 9 op die lys van verdedigers klop, alhoewel hulle toch 5 op die lys is vir ball carries, en dit is toch 'n kontradiksie vir my, wat vir my sê dat hulle hierdie bal besit, maar hulle kom nie oor die voordeellyn nie. Of dit met die agterlyn is, die aanvalspatrone, en of dit met die voorspelers is, hulle dra die bal baie, maar daar kom niks daarvan nie. Dit kan waarskynlik toegeskryf word aan X-faktor spelers, tussen die voorspelers, as ook agterlangs, wat ons op hierdie stadium sien by die Sharks en selfs by die Stormers, wat daai werk vir hulle doen, en nie by die Lewis teenwoordig is nie, maar soos ek sê, die vaste facette is 'n groot bron van kommer. Maar die eerste van my van die Super Rugby hierdie naweek was, ek het eerste by Affies gaan rugby kyk teen Help Mekaar, en toe moes ek nou regtig oor die veld stap, en ek moet in Loftus inneek en na daai gemorste gaan kyk. Kom ons gesels 'n bietjie skole rugby. Ek dink die groot wedstryd, daar was twee groot wedstryde hierdie naweek gewees, Affies en Help Mekaar. Ons het laasweek gesê, Affies behoorde een gemaklik te wen, Affies het nie gemaklik gewen nie, dit het baie swaar gegaan. Ek dink Help Mekaar kry baie meer positiewe uit die game as wat Affies gekry het. Affies het nog baie werk om te doen as hulle teen die topskole wil gaan meeding. En dan die tweede een was Great College teen Welkom Gym gewees. En dit was as absoluut kykemoer. Daai eerste helfte het Kekkie Morabe van Welkom Gym het op die laaste minuut het hulle dan 5 punte in die eerste helfte gekry. Twee groot game gewees. Die ander skole het nog nie veel gewys nie. Hier en daar begin die skole nou 'n bietjie kop uitsteek, maar hierdie naweek se groot wedstryd is daar onder in die Kaap, die Boys High teen Monument Hoërskool. Eerste keer in 'n lang tyd wat die ouens teen mekaar speel. Wat dink jy gaan daar gebeur? Ja, dis uit die aard van saak positief is, dis baie goed om te sien dat hulle by mekaar uitkom en teen mekaar meeding. Ek dink Monas het 'n baie soliede span hierdie jaar. Ek dink hulle probleem gaan ook daai X-faktor spelers wees. Henko van Wyk wat hulle verlede jaar gehad het, sou hierdie jaar 'n reuse verskil in daai span gemaak het. Maar ek wil hulle nie oordeel nie, is vroeg in die seisoen. Ek dink ons gaan dit sien ook. Het gaan vir Monas 'n baie goeie toets wees, maar het gaan eweneens vir Boys High ook 'n goeie toets wees, want ek dink Monas is reg besig om reg te maak vir 'n groot jaar volgende jaar, en die aanloop tot volgende jaar gaan hierdie jaar alreeds wys. So dit gaan het behoort 'n titaniese stryd te wees, sal interessant wees om Monas se diepte te sien. En Boys High, 'n relatiewe jong span. Dan die ander groot gebeurtenis is die Loftus. Ek het dit altyd die popcorn dag genoem, en hulle speel 20 minute kant running subs en al daai gemors. Hierdie jaar is dit 'n ordentlike fees wat daar plaasvind.
Die hoofwedstrijd is Pretoria Boys High tegen Palgum. Pretoria Boys High byt bietjie baie groot. Ja, ek dink Paul Anthony baie ou net mission het ook gesê dat het vir hom 'n baie taai vroeë wedstrijd in die jaar gaan wees. Maar dan moet ek ook bysê, ek dink vir Boys High 'n groot pluspunt om Paul Anthony weer terug in die kamp te hê. En sy magic te gaan werk daar. Ek glo ons sal dit reeds daar sien, maar dit gaan 'n groot toets wees vir Boys High, ja. En verskeie ander groot wedstrijde wat daar is, Outoniqua kom uit die blokke uit. So volgende naweek of volgende week se program gaan ons nie ons tyd mors om met die Super Rugby te begin nie. Ons sal heel agter soos met 'n begrafnis sal ons net so 'n klein stukkie skryf oor wat hulle gedoen het. Bart, weer eens baie lekker gewees. Ek sien uit na hierdie week se skole rugby en ek glo gaan jy daar sien. Ja, baie opgewonde dat die skole rugby nou begin, Karl. Ek dink 'n groot jaar vir 'n paar skole. En ons het 'n paar van ons topskole wat in die volgende 2 jaar, 3 jaar die groot nommers in verjaarsdae slaan en dit gaan interessant wees om te sien hoe hulle self reg kry om te presteer in hulle groot jaar. So baie baie opgewonde om die skole rugby in die Ons eerste gas vanmiddag is Eugene Marie. Eugene is hoof van rugby by Help Mekaar. Eugene, welkom by ons. Baie dankie, Saul. Lekker om hier te wees. Daar is altyd 'n baie groot vraag. Ek weet julle ouens boks heeltemal bokant julle gewig in SA skole rugby. Julle is permanent onder die top 10 skole eerste span gewys in die land. Hoe kry julle dit reg? Dis 'n goeie vraag, Saul. Ek dink elke skool het maar sy uitdagings. By ons is dit maar, ons moet die uitdagings probeer bestuur, so omdat ons kinders almal omtrent met busse inkom, baie ver van die skool af is, het ons tyd om te oefen beperk. So ek dink een van die goed wat ouma moet doen is maar goeie beplanning. So die africhters moet regtig fokus. Ons het tegnies eintlik net 'n uur om te oefen elke middag. So die ouens moet maar daai tyd goed beplan en ons moet baie goed uitwerk wat is nodig vir die week om te verbeter. So goeie beplanning is definitief iets. En ek dink dan, ek is bevoorreg by Help Mekaar dat ons sit met 'n ongelooflike groep africhters. Regtig ouens wat toegewyd is. Ek is altyd versigtig vir die woord passie, want 'n mens passie kan net so ver gaan. 'N mens moet dink oor die spel, ek moet slim wees. En ek dink regtig waar ons is bevoorreg met 'n uitstekende groep africhters wat mekaar goed aanvul. So dit maak my werk makliker en dan glo ek my elke skool sal maar baie keer sê, daar's maar iets spesiaals in sy kinders en sy seuns as hulle daar oor hy bidlyn stap, help die guts, help mekaar, het maar tradisie rondom sy brein train, die kinders speel baie keer half eintlik bo hulle vermoë. So mense is maar geseend met sulke tipe seuns, dink ek op die einde van die dag. Vraag wat baie vra, hoeveel seuns is julle? Ons is heuidiglik so 550 seuns in die skool. Wat obviously natuurlik baie minder is wat baie van die groot skole teen wie ons deelneem, maar getalle dink ek is nie net altyd alles, het gaan maar oor die kwaliteit van die kinders wat jy trek. So alhoewel ons baie minder seuns het, probeer ons maar soos ander skole ook maar hard fokus op ons werwing, dat ons goeie kwaliteit seuns kry wat 'n ou mee kan werk en iets mee kan bereik oor tyd. Ons het 'n bietjie vroeër gepraat, julle het nie 'n voorseisoen soos al die ander skole nie. Jy deel jou seisoene op in blokkies en jy begin eers ek met laasweek toe julle teen is Bethlehem gespeel het, né? Toe het julle glad nie geoefen voordat julle op die veld gekom het. Ja, dis eintlik 'n halwe grap hier onder. Ons het die Vrydag was die enige dag, ons het die Donderdag proewe gehad. Ons moes die Vrydagmiddag oefen en toe barsie 'n reënstorm los wat 60 mm in 'n uur geval het. So ons kon toe nie oefen nie, maar dit was letterlik onder die water. So die eerste span man het letterlik die Saterdagoggend in die saal hulle wedstrydplan uitgestap in die saal voor die wedstryd. So dis maar uitdagings waarmee ons sit. Twee goed sjaal dink ek, help mekaar se hoë fokus is akademie. Ons doen dit altyd eerste. En die tweede plek is ons gee maar kans vir ander sporte om ook hulle seisoene goed klaar te maak. So ek wil nie sê ons doen niks buite seisoen nie. Ons probeer maar individueel met kinders werk en programme gee waar ons kan dat kinders werk, maar 'n baie groot persentasie. Ek wou amper sê 80% van ons seuns is in die atletiekspan. Ons fokus baie hard op atletiek, so daai seuns is noodwendig beskikbaar in Januarie en Februarie. Ons kan nie altyd met hulle werk nie, maar hulle is daarom besig by atletiek om te oefen vir dit ook, so dit help ook daarom. En dan die ander groep seuns wat nie by
atletiek betrokken is, die werk ons daarom met de groep seuns. Ons het daarom so 30 gehad, wat ons mee gewerk het in januari en februari bykie, maar ons voorbereiding is beperk weens die uitdagings wat ons skool mee het. Jou africhters is allemaal ook onderwijzers. Ja, ons het op hierdie stadium met ons hele personeelkorps van 23 mense is, net een persoon is een buitenafrigter, met andere woorden iemand wat nie een personeel lid van Help Mekaar is nie. Die rest is allemaal onderwijzers, dit sluit ons eerste span africhters in, dit sluit myself in, ons gee allemaal school, allemaal het een redelike rooster wat hulle moet doen, hulle moet toetsen opstel, hulle moet examens, hulle moet merk, alles wat de onderwijzer maar moet doen, en dan moet hulle nog die rugby natuurlijk doen. So dit, ek denk, het bring uitdagings, maar ek denk ons by Help Mekaar kry het nog ons reg om dit te oorkom. Gaan die tyd nie kom wat om in die top 20 heel tyd te presteer nie, om een van die topskole, kom ons om die topskole in die land wees, dat ou een meer professionele aanslag op rugby gaan moet heen nie. Ek ben Affies is nou die laaste ouens wat ook professioneel gegaan het met die aanstelling van Reino, daar is 500 coaches wat professionele coaches is en so aan. Hoe lang denk jy kan Help Mekaar dit nog uitstel? Ek denk ons, dit is een goeie vraag. Ek denk op hierdie stadium presteer ons eintlik, in my opinie, redelijk goed gegewe al die uitdagings. Maar ek as hoof van rugby aanvaar dat ons dalk, as ons regtig wil kompeteer teen, kom ons sê die top 5-6 skole in die land, sal ons moet kyk na verandering uit daai oogpunt uit. Of dit gaan moontlik wees binnen ons stelsel, is moeilik vir my om te antwoord, Shal. Daar sal een skuif moet kom en denke om dit te kan regkry. So ek voel ons sal het dalk moet doen as ons regtig wil, maar ek weet nie of ons bereid is om dalk sekere goed op te gee in die strewe na dit nie. So met ander woorde, Help Mekaar is nog regtig 'n amateur skool as jy dit vergelyk met die ander top 10 skole in die land. Ja, as ek nog gegewe, ek spot my altyd oor myself en sê, die ander ouens word blykbaar baie geld betaal deesdae om die werk te doen wat ek doen, maar ek moet nog skool gee, ek sê adjankoof, ek moet roosters uitsorteer, ek moet dissipline handhaaf, ek moet klas gee tussen alle goed deur. So, sal ons kry dit reg om hier op te kan kompeteer met alle goed in plek. So, gaan dit verander, ek kan nie vir jou regtig 'n antwoord op hierdie stadium gee nie. Die laaste vraag, ek denk wat baie ouers wil weet, Swyste Brein is nou hier by julle as 'n konsultant, wat is sy regte rol in die africhting van die Help Mekaar spanne? Ek het einde laas jaar toe ek gesien het, Swyste het begin onttrek by goeders, het ek gevoel, want ek het nog altyd 'n baie hoë ding gehad van sy denke oor die spel, en vooral op sy by aanval kom. Ek glo die dae toe die Leeus regtig daarbo gepresteer het en die Super Rugby bo was het in my persoonlike opinie, en ek wil nie aan africhters daarna kom nie, maar ek dink baie van dit was Swyste se denke oor die manier van speel. So ek het al laas jaar in my kop gehad dat ek graag vir Swyste, as hy die tyd het en bereidwillig was, om betrokke te kry by Help Mekaar. So ons het hom gaan sien, so 'n maand terug het ek met hom gaan praat en gehoor, kan hy en wil hy, en hy het gesê hierdie tyd. So ons het hom geïnkontrakteer as 'n konsultant oor aanval, attack spesifiek. So op hierdie stadium, Swyste het 'n opleidingssessie gedoen met al die africhters en vir ons die beginsels, sy siening oor die beginsels van aanval vir ons gegee. So soos die jaar aangaan wil ek hê ons africhters moet dit begin toepas. Op hierdie stadium is ons nog bietjie gejaag oor die tyd, maar ek glo ons gaan sal begin om dit goed in te bring. En dan spesifiek gaan hy by die eerste span help. Na elke wedstryd stuur ons maar vir hom die videomateriaal van al die aanval wat in die wedstryd plaasgevind het. Hy analiseer dit en dan kommunikeer hy nou spesifiek met Sean as die hoofafrigter en die ander africhters oor goed waarna ons moet werk, wat kan ons aan verbeter. So ek dink ek gaan nog 'n tyd vat voor ons reg Swyste invloed gaan sien, maar ek hoop hy gaan baie waarde vir ons deur die jaar wees om saam met hom te werk. Jim, baie dankie. Ek dink volgende keer as jy langs die veld stap en jy sien die coaches van Help Mekaar rondhardloop, dis spesiale manne, want hulle haal uit 500 seuns uit wat partyskole met 1500 seuns nie kan regkry nie. Jim, dankie en ons respek vir julle ouens. Dankie, sal waardeer. Ons volgende gas is meneer Sean Jackson en ek noem hom met 'n doel meneer, want dit wat hy reg kry hier by Help Mekaar is uitsonderlik. Sean, welkom by ons. Dankie dat ons kan gesels. Baie dankie. Dankie dat julle hier ook is met ons kom bietjie kom gesels het vandag. Sean, jou eerste span hierdie jaar
is heeltemal anders. Ek het daar langs Affies se veld, en ek gaan nie na Affies verwys wat daar gebeur het nie, almal weet. Maar ek het daar langs die veld gestaan en ek was verras geweest. Julle het heeltemal 'n nuwe benadering tot die wedstryd. Wat vir my baie interessant was, is dat jou seuns gedurende die wedstryd die planne kon verander om Affies se aanslag op sekere plekke te keer. Hoe kry jy dit reg? Sjoe, as jy so kan sê, jy weet, ons probeer. Mens maar harde lesse geleer, en jy weet, baie keer maar uit 'n verloor uit vat mens dalk leer mens bietjie meer as wat jy dalk uit 'n wen sou gekry het. Maar die laaste paar jaar is dit maar die fokus, jy weet, om bietjie anders te probeer rugby speel, juis omdat ons tyd so beperk is. Probeer dinge maar op 'n ander manier doen, en ja, jy weet, ek sê rugby bly maar soos 'n skaakspel amper, waar jy met die ander afrigter aan die slaap probeer vang of uitoorlê met wat jy doen. Ek dink op hierdie vlak is daar bitter min om te kies tussen baie van die spanne, en jy hoop maar dat daar ietsie anders te kan werk, en een van die seuns dalk jy weet, sy, ons praat van sy circus act kan kom doen, wat dalk die ander span uitoorlê, en dan hopelik vir jou in punte kan verander. Die kondisionering van jou spelers is ook wel nie net vergelijkbaar met van die topskole nie. As jy ou gaan kyk na, ek het gesit en kyk na julle derde span, en die oudjies lyk asof hulle gekondisioneer is. So werk jy met die hele groep, of kamp jy maar jou top 15 of 20 seuns af? Ons probeer dit nou maar oopmaak. Jy weet, ons proewe was nou maar gewees laasweek donderdag, so mense maar bitter min tyd. Wat ons maar in die afse seisoen doen, probeer ons maar die seuns betrek, die wat nou nie by atletiek of ander sporte betrokke is nie. Ons die laaste 2 jaar, ons eerspan kondisionering afrigter, Devin Marais, ek dink hy het ongelooflike werk gedoen met die seuns, en hoe hy doen, en baie van die seuns kom vra hom, en hy skryf maar vir hulle programme voor wat om te doen. Dis, ja, ek sê individueel, dis nou nie soos 'n groep nie, maar ja, ek dink dis, dankie dat jy sê, maar ons nog altyd gedink is een van ons leemtes dalk, omdat ons so min tyd het, dat mens nog nie behoorlik daan aandag te gegee het nie, maar die laaste 2 jaar, dink ek, het dit regtig baie gegroei in daai opsig. Ja, verwag maar, jy verstaan dat jy 'n paar paptrokke by die derde span moet heen, ek was regtig verbaas gewees. Dan jou seisoen hierdie jaar is een simpel seisoen, jylle kryp nie weg nie. Nee, ek dink op hierdie vlak sal nie wegkryp plek nie, ek dink elke week moet jy op jou beste wees. Klein foutjies, jy weet, gaan jou wedstryd kos, en jy weet, daai een moment of brilliance dalk wat jy die wedstryd weer gaan wen, jy weet, so, en ja, ons program soos hierdie jaar, ek dink daar's nie iets soos 'n maklike wedstryd nie, jy moet maar elke week op jou beste wees, en daar is nie wegkryp plek nie. Beplan jy jou wedstrydbeplanning om jou teenstander, of konsentreer jy meer op jou eie sterkpunte? Ons het die laaste 2 jaar baie aandag gegee aan ons verdediging, om dit op te tel en dit reg te kry, en ons aanval, mens kyk nou maar, ek dees, dat is het so makkelijk om, jy weet, videomateriaal van al jou opponente te kry, en van hulle te kyk, en jy weet, praat maar met ander skole wat jy teen wie hulle gespeel het, en hoor wat hulle gedoen het, en maar jou fokus is nie so uit en aard direct op wat hulle doen en jou teenstanders, en jy het nog steeds gaan doen wat jy doen, en ek sien nog altyd die ander skool met by jou aanpas, jy weet, as jy die bal het, hulle met jou nog steeds keer, maak nie saak waar hulle sterkpunte is nie. So, ja, mis kyk bietjie, jy moet jou huiswerk doen op die einde van die dag, maar ja, dit waarop het neerkom is, jy moet op die dag aanwees, en hopelik kan elke sien die beste bring op die dag. Ek het nou 2 geleenthede langs jou by die veld gestaan, laas jaar se versekerbeker final. Ek het gedink hulle moes wen, halftyd het ek gesê, wel, dis in die sakkie vir julle, en nou saterdag by Affies weer. Hoe verwerk 'n ou sulke verlore, wat jy nie moes verloor nie? Sjoe, ja, dis nie maklik nie. Kyk, verloor is nooit lekker vir enig iemand nie. Jy weet, aan die begin van die seisoen, jy weet, is het dalk bietjie makliker hierdie een teen Affies as, jy weet, die finaal laas jaar. Jy weet, om 'n seisoen so af te sluit is nie lekker nie, maar jy weet, mense moet mee aangaan. Jy weet, soos die ouens sê, jy weet, die son kom op môre. Jy weet, jy kan nie, jy weet, jou seisoen oor een wedstryd, kom ons sê, jou kampskeer oor dit wat daar gebeur het nie, en mens leer maar, en hopelik word mens beter in die lesse wat jy leer, maak jou beter in die lewe. So, ons sê maar, ek vir jou sê, in die laaste paar jaar maar baie sulke lesse geleer, en ons hoop maar vir die beste elke week. Sean, jou persoonlik, waartoe gaan Sean Jackson? Ek meen, het jy droom om verder te gaan coach? Ek hoop nie so nie. Sjoe, kyk, hier Helpies is 'n ongelooflike skool. Die kinders wat ons hierso het, ek sê ook altyd, maak nie saak met die min tyd wat ons het nie, as jy Helpie op die stage sit, hy gaan perform.
Jy het vir my ook in die rede hoekom ek in die onderwys is, is juist vir die sport en die type kind waarmee jy hier so mee werk is ongelooflik en ek dink nie daar's woord om te beskryf, jy weet, en te sê, jy weet, dit wat die kinders hier so doen en bemagtig en goed met die tyd wat ons het nie, so jy weet, op die stadium geniet ek wat ek doen, dis vir my lekker met die deel van die eerste span te wees, dis lekker om die seuns te sien elke week en met hulle te werk en die verbetering kan sien deur die seisoen, so op die stadium kan ek vir jou sê, ja, my hart lê by die breintrei. As ons die begin van die jaar, toe ons gepraat het oor die topskole, het ons eerste span en nou het ons gepraat van 'n Affies, ons het gepraat van 'n Paul Gym, ons het gepraat van 'n Boys High, ons het gepraat van 'n Grey College, Oud-Uniqua ook, wat julle oor 'n week of wat speel. Sean, maar ek moet bieg, Saterdag, 3 minute voor die einde, toe sê ek vir my amper skoonpa, help mekaar gaan die ding vat, en ek was seker een van die 1000 ondersteuners daar, wat dankbaar was dat die vluitjie geblaas het, en welkom in die top 5, ek kan nie dink dat julle ouens nie daar naby gaan kom nie, ek was rarig, en ek sê nie sommer van ander skool, ek is impressed gewees nie, maar net die manier wat julle die dinge doen, jou kinderse gedrag op die veld en die type van dinge, Suid-Afrika, pas op, die top 5 is hier so, en help mekaar gaan beslis deel wees daarvan. John, baie dankie. Dankie vir julle ook, waardeer. Nou ja, dit was nog 'n episode van Raggas gewees. Ons lekker gekuier saam met die mense van Help Mekaar, baie goed geleer van die ouwens. Ek en Bart het bietjie derms uitgeruig weer, soos normaalweg. Volgens my te min aandag aan skole rugby gegee, wat ons volgende week sal regkry. Lekker dag.